Goeiemôre almal. Baie welkom hier so ver oggend. Die lied wat ons sopas gesing het, het soveel waarhede in. Maar as ons die woorde wat ons sing nie kan anker in die woord nie, dan dan mis ons dit nog steeds. En ek glo en vertrou dat dit wat ons gesing het ver oggend, hy's my toevlug, hy's my krag. In donker tye sal geloof en hoop getoets word. Dat ons dit vir oggend kan anker in die woord. Laat ons kan sien die woorde wat ons sing, wat ons uiter, kom nie van iewes af nie. Dat hierdie nie net 'n uh, 'n uh, nice liedjie is wat 'n skrywer geskryf het nie, maar dat dit in die woord geanker is. Dat dat wanneer jy die woorde sing, jou gedagtes gevat kan word na waar ek dit kan koppel binnekant in God se woord want soos ons ver oggend gebid het ook dis die krag en waarheid van God se woord en die werking van God se Heilige Gees in ons lewens wat ons deerdra. Nou kleipotte is interessant. Maar in die in die antieke tye is kleipotte gebruik om om kos in te stoor en olie in te stoor en wyn en water in te stoor en dit te vervoer en partykeer familie skatte in te bære maar kleipotte in die ou tyd was ehm um, was baie vervangbaar dis amper soos vandag se vandag se takeaway styrofoam houertjies nee dit kos is baie maklik breekbaar en ons kan dit weggooi en weer gebruik en dit was baie alledaags en nou kom Paulus En hy skryf aan die kerk in Korinthe en hy hy gebruik hierdie metafoor van kleipotte. En hy kom herinner ons eintlik aan Genesis 2 en 3, hoe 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 God die mens gemaak het uit die stof van die aarde. En en hoe ons weer tot stof gaan terugkeer en hoe die die mens op hierdie tydelike aarde en ons liggame is is soos kleipotte. Ons is ons is baie ons is baie breekbaar. O. Oh. En is dit nie wat ons sê nie, o. Oh. Wanneer geloof en gehoop getoets word, o. Oh. Wanneer die hamer van die lewe ons tref, o. Oh. Dit was seer. Wanneer die duiwel kom en ons aanval, o, oh. dit was seer. Maar ek en jy is nie net kleipotte nie. Ons is gekraakte kleipotte. Ek het baie meer gekraak in die laaste 20 jaar. En as ek so kyk, daar's 'n paar van julle wat ook baie gekraak het in die laaste 20 jaar. En ons probeer veg en ons probeer dit toehou met alles in ons vermoë. My like om sê God se woord, dit is juis daar. Want want wanneer ek 'n liggie Ons sit in 'n kleipot wat nie gekraak is nie, kan dit nie eintlik die liggie sien nie. Maar maar wanneer sit gou hierdie stadiums ligte af? Hallo, goeiemôre. Daar sê hy, dankie. Die stadiums ligte hierso, hierso. Hierdie. Kan jy hulle die liggie sien agter? Daar sê hy agter sit hulle af. Kan jy hulle die liggie sien? Kan jy die liggie sien wat deur die wat deur die krake geskyn word? Maar maar hierdie kan kan jy nie die liggie sien nie. Kan jy liggie sien? Daar waar jy maar daar waar daar krake is, kan ek die liggie sien. Ek kan die liggie sien skyn deur die krake. Maar as ek hierdie kleipot hier het waar daar nie krake is nie, kan ek nie die liggie sien skyn nie. En nou kom gebruik Paulus se alledaagse metafoor, 'n beeldspraak en hy sê ons is kleipotte. Maar ons is eilik gekraakte en gebrekte kleipotte en daar's 'n lig Wat deur hierdie krake skyn? Want die lewe kom veroorsaak krake in ons lewens in. Die the good, the bad and the ugly gebeur met ons. En die hammerslae van hierdie hierdie vervalle, gebroke, messed up, tydelike, sondige wêreld gee ons hierdie hammerslae en elke keer as daar krake, maar maar daar's 'n lig wat deur hierdie krake kom skyn. Dankie Jê, kan maar die lig weer aan sit jy. en dis net vriende in die breekbaarheid van die lewe wat ons God se krag ervaar wat ons dankbaar is vir vir God se krag en is net wanneer ons God se krag ervaar wat ons die tekorte van die lewe besef maar maar is in die sekerheid van die dood wat ek en jy God se krag besef. Dis in die sekerheid van die dood wat ons God se krag ervaar, wat sy krag deur ons werk. Ons so kom ons blaai na 2 Korintiërs hoofstuk 4 toe en ons is besig om deur 2 Korintiërs te werk. En uh ek wil jou aanmoedig om deur 2 Korintiërs te lees. Ons gaan nie deur alles gaan nie. Ons skiep hier gedeeltes, maar jy moes nou al teen hierdie tyd 'n paar keer deur dit gelees het. En ek wil jou aanmoedig om 'n paar keer daardeur te lees, maar, maar ons is in in 2 Korintiërs hoofstuk 4 en ek wil van vers 7 tot 12 lees. En ek lees uit die 2020 vertaling. En Paulus sê die volgende: vanaf vers 7 af. Hierdie skat het ons in kleipotte sodat die buitengewone krag duidelik van god kom en nie van ons nie hier is nie net een krag nie paulus kom onderstreep dat hy hy vat sy rooi pen en hy onderstreep dit hy sê hier is 'n buitengewone krag hy sê hierdie buitengewone krag kom duidelik duidelik van god en nie van ons nie in alles word ons verdruk maar nie oorweldig nie Ons is oor raad verleë, maar ons is nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie in die steek gelaat nie. Ons word platgeslaan, maar ons is nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd in ons liggame met ons saam, sodat ook die lewe van Jesus in ons liggame sigbaar kan word. Want ons wat leef, word voortdurend aan die dood uitgelewer ter wille van Jesus, sodat ook die lewe van Jesus in ons sterflike liggame sigbaar kon word. So werk die dood dan in ons, maar die lewe werk in julle, sê Paulus. En veral vandag hierdie teksgedeelte wat voor ons is, wil ek jou kom oortuig. Ek wil jou kom oortuig van van hierdie klem wat ek dink Paulus vir ons uitlê dat my swakheid en jou swakheid word 'n geleentheid vir God se krag om openbaar te word. My swakheid word 'n geleentheid vir God se krag om openbaar te word. Vriende, hoorie wat ek sê. My en jou swakheid sê Paulus word 'n geleentheid. Hier is genade geleenthede wat die Here vir ons gee. Baieker is dit genade seisoene waarin sy krag, nie my krag nie, maar sy krag word openbaar hier binne. En so daarom gebruik Paulus hierdie metafoor van die kleipot en waar hy sê ek en jy is kleipotte. Moses is nie net 'n kleipot nie, ek en jy is 'n gekraakte kleipot. En elke kraak en elke hamerslag wat my tref, is 'n geleentheid waar God se krag openbaar word in my en jou. Nie my oulikheid nie, nie my krag nie, nie my strategie nie nie wêreldse dinge nie, maar dis 'n geleentheid waar God se krag openbaar word binne in my en jou. En so uit hierdie teksgedeelte wil ek drie punte uitlig wat wat hierdie stelling kan gaan kom onderstreep. Nommer 1 magsverklaring. Hier is 'n hier is 'n magsverklaring. Paulus sê hier is 'n skat. Hy sê hierdie skat het ons dan in klein in kleipotte. Nou wat is hierdie skat waarvan Paulus praat? Gwal well, om dit te verstaan moet moet jy die vorige vers lees. In vers 6 staan daar: "Want God wat gesê het, laat daar uit die duisternis lig skyn." Jy sien hier kom vestig Paulus vir my en jou op die Skepper God, op op die waarmaking van sy woord, op die krag van sy woord, want wanneer God praat, gebeur dinge. Die Skepper, die enigste almagtige Skepper God, het in die duisternis ingespreek en gesê: "La daar lig wees." Hier het ons te doen met die skepingskrag van God. Ons het hier te doen met die buitengewone skepingskrag, onderhoudingskrag, nuutmakende krag van 'n Skepper God, wie ek en jy Vader kan noem. Wow. Dit is kom ons hier is viroggend. Om mekaar daaraan te herinner dat die Skepper wat wat lig in die duisternis ingespreek het kan jy Vader noem. Die God wat ook lig in jou duisternis in jou lewe, in jou geestelike dooie lewe ingespreek het en jou en my geestelik lewendig gemaak het deur die krag van Heilige Gees wat in ons werk. Hierdie God kan ek Jesus noem die Messias my verlosser my god hy sê hierdie god wat gesê het laat uit die duisternis lig skyn dit is hy wat wat doen dit is hy wat in ons harte geskyn het en nog steeds skyn en wat skyn in ons harte hy het in ons harte geskyn om ons harte te verlig Hy sê hierdie skat, hy's besig om om in vers 6 die skatte verduidelik. Hy sê in hierdie kleipotte, binne in hierdie gekraakte, gebreekte kleipotte, het jy 'n skat hier binne. Jy lê 'n skat, daar's 'n liggie binne. En wat is hierdie skat? Hy sê hierdie skat is die is die skeppingskrag en die vernuwingskrag, die verlossende krag van God. Hierdie God wat in die in die duisternis ingespreek het en nou in hele harte inspreek. Hy verlig julle harte. Hy verlig die donkerte binnekant julle met die kennis, watse kennis? Die kennis van die heerlikheid van God wat ons kry in die aangesig van Jesus Christus. God het hom kom openbaar in die persoon van Jesus Christus en nou sê hy hierdie lig, hierdie krag, hierdie skepingskrag, hierdie buitengewone krag wat binne in jou lewens inskyn, is die krag van die evangelie. Dis Jesus Christus wat binne in julle is. Dis hy wat uit julle uitskyn. Dis Christus. Hier is die skat wat jy het binne in julle, die skat wat ons het, is die allesoortreffende, buitengewone, skepende krag, reddende krag van God wat binne in my en jou is. Want groter is hy wat in jou is as hy wat in die wêreld is. 1 Johannes 4 vers 4. Hy is in ons. Hier is die maksverklaring. Die magsverklaring wat jy bekend maak is, is die is die krag van God wat binne in jou is. Hierdie skepende krag wat in my en jou is. Hierdie bo-natuurlike skepende krag. En hoekom is dit binne in my en jou? Vers 6. Wel vers 7 sê dan vir ons, wat vers 6 verduidelik wat hierdie skat is en vers 7 sê nou vir my en jou hoekom God hierdie skat binne in my en jou gesit het. Want wanneer jy die Afrikaanse woordjie so dat Raak lees wat beteken dit? Dis die doel. Dis die rede. OK? Hoekom doen die All Blacks die HK sodat ons moet bang wees? En sodat hulle miskien hulle self kan psych en sodat hulle vir watse ander redes ookal. Hoekom staan Eben Etzebeth aan die voorpunt wanneer hulle die HK doen? sodat die All Blacks moet bang wees. Hoekom stuur hulle die, die bomskwad op? Sodat daar 'n groot ontploffing en skrapnel moet wees in die veld. Wat ook al, sodat Moenie die woord so laat mis nie. Want Heilige Gees kom sê vir jou en God kom deur sy geskrewe woord en hy herinner ons nou. Nou het hy eers gesê hierdie krag van God is binne in jou. Sy skepende krag is daar. Hoekom? Sodat vers 6, 7 jammer, sodat die buitengewone krag, hierdie krag in hierdie skepping wat ons in vers 6 gelees het, hierdie buitengewone krag duidelik van God kom en nie van ons nie. Wat sê die wêreld? Jy's tot alles in staat. As jy dit kan dink, kan jy dit doen. Dit klink baie soos die Bybel. Klink baie, maar daar's 'n verwarring. Jy kan enigiets doen wat jy wil. Jy moet net jou kop na my sit. Jy moet net hard oefen. Jy moet net jou beste doen. Jy's tot alles in staat. Nee sodat die buitengewone krag duidelik van God afkom en nie van my en jou nie. So so vriende, Paulus is nie besig om my en jou swakheid te vergelyk met God se krag nie. Nee, dis nie wat hy doen nie. Paulus sê nie vir onsselfie dat Christene is kragtig in hulle self nie. Hy sê nie vir ons, julle het dit nie. Julle het dit op julle eie nie. Nee nee, nee Paulus kom sê eilik vir my en jou, ek en jy is kleipotte en ons is gekraakte kleipotte, deur wie die krag van God versprei word. Deur wie die krag van God duidelik word deur hierdie kleipotte. Later kom Paulus in hierdie hoofstuk of of ten minste in hierdie brief en, en hy kom noem die volgende in hoofstuk 12. Hy sê, "Maar hy het vir my gesê, God het vir hom gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring." God se krag word in my en jou swakheid volbring. Nee, gaan terug, gaan gaan wat terug. Jy confused now, mensen, met die, met die is confused nou mense, maar daai maar daai stelling, ek's nog nie daar nie. My krag word in swakheid volbring. God se krag word in swakheid volbring. Glooi jy dit? Besef jy dit? Geloof wat in donker tye word geloof en hoop getoets. Jy sien vriende, sonder werking van Heilige Gees in myn jou lewe word hierdie woordjies net woordjies. Maar raak dan jy het nodig dat Heilige Gees hierdie woorde vat en in my hart sit. Dat ek kan weet, dat ek kan stil word. My my gebed was toe ons net nou stil word, Here in die stilte sit u daai daai waarheid hierdie belofte van die woord daarin want my krag word in swakheid volbring en toe sê Paulus daarom sal ek baie liewer op my swakhede beroem sodat Christus se krag my kan beskud maar maar dit klinkie soos die wêreld nie dit klinkie soos die kerk in die 21ste eeu nie dit klink soos soos ons krag die mense se krag die mense se strategie maar maar Paulus sê nee ek gaan roem in my swakheid Wat 'n stupidheid om so iets te sê. Wie wil roem in sy swakheid? Moes steek ons swakheid weg. Ons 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 wil, ons ons wil ons ons wil ons ons wil ons kleipot omdraai. Ja, jy moet nog net nie sien hoe ek gekraak is aan die agterkant nie. Ons stap op 'n Sondag in en ons sit ons maskertjie op. Ons gaan deur die lewe en ons sit ons masker op. Ek met my krag wys vir almal. Maar maar nie God se woord sê nie, nee, ek gaan roem in my swakheid sodat God se krag sigbaar kan word sodat sy krag deur my kan werk En sien as deur hierdie gebreekte kleipotte van die lewe se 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 geboortenes, die vervolging, die pyn, die lyding, die hartseer wat krake kom en dan God se krag, die evangelie krag deurskyn. Sy so Paulus maak dit baie duidelik dat my en jou swakheid, ons swakheid is nie toevallig nie. Maar myn jou swakheid is noodsaaklik vir God se krag om vertoon te word. Kan ek dit gou weer vir jou sê? My en jou swakheid is nie toevallig nie. My en jou swakheid is noodsaaklik sodat God se krag sigbaar kan word. Want as As my en jou swakheid nie noodsaaklik was nie, het ek nie God nodig gehad nie. Dan kon ek my eie verlossing bewerkstellig het. Dan kon ek gered word deur my eie werke en my eie selfgeregtigheid en my eie heiligheid en my eie goedheid. En dan kan ek aanghou het Jesus volg in my eie krag en my eie heiligheid en my eie oulikheid. Maar nee, my en jou swakheid is noodsaaklik sodat God se krag bewys kan word want ons dink nou ons moet nie misverstaan wat Paulus sê nie nê nee? Paulus sê nie om arm jou swakheid sodat jy krag kan kry nie Dis nie wat Paulus sê nie dit klink so maar dis nie wat hy sê nie Hy sê nie omarm jou swakheid sodat jy krag kan kry nie Paulus sê nie die volgende stelling nie Dis so dit gaan die Paulus sê nie God se krag plus my swakheid is gelyk aan my krag nie Nee, trek 'n rooi streep af deur. Dis nie wat Paulus sê nie. Dit dis nie God se krag plus my swakheid of my swakheid plus God se krag is my krag nie. Nee. He. Paulus sê nie net vat jou swakheid sodat jy kragtig kan word nie. Nee, dis nie wat hy sê nie. Hy sê ons is gekraakte kleipotte sodat God se krag ge-manifesteer kan word deur ons. Ons ek en jy bly kleipotte. Ons bly gekraakte kleipotte. Helaakin jy word gevul met God se krag derentyd. Ek word nie sterker nie. Ek bly swak. Ek is swak, maar ek is sterk. Maar ek is nie sterk in myself nie. Ek ek bly maar net 'n kleipot. Ek bly maar net 'n gekraakte kleipot en en later kom daar nog kleipotte en nog krake en nog krake by. Ek bly 'n kleipot. En ek beweeg van swakheid tot swakheid. Dis wat Paulus sê. Ek beweeg van swakheid tot swakheid. Dis wat gebeur in my lewe. Want die Bybelse vergelyking vir krag is die volgende. Jy sien dis my swakheid plus God se krag is gelyk aan God se krag. Dis nie my krag nie. Ek word nie sterker nie. Ek word swakker. God se krag word meer. Ek omarm nie my swakheid sodat ek kan sterker word nie. Ek omarm my swakheid sodat ek swakker kan word, want dit is God se krag. En, en en hoe hoe maak dit my en jou nie net nederig te wees nie. Dit maak ons nederig wanneer ek en jy besef dat dat my swakheid maak my nie sterk nie maar my, my swakheid lei eintlik tot 'n groter manifestasie van God se krag hoe meer ek my swakheid omhels hoe swakker word ek dis die omgedraaide koninkryks beginsel dis die paradoks van wat dit beteken om Jesus te volg neem jou kruis op verlede week het ons mekaar gesê verloon jouself Jesus sê as jy as jy my disipel wil wees, dan moet jy jouself verloon, jou kruis opneem en my volg, elke dag, elke oomblik. Met ander woorde, dis net 'n ander manier om te sê, omhels jou swakheid sodat jy swakker kan word, sodat God se krag meer deur my in jou lewe kan skyn, want ewe skuerlik hoeveel lig kom nou hier uit. Nou is daar nie net meer 'n klein kraakie nie. Ja, nee, daar's 'n groot gat. En nou is dit nie my krag wat hier binne is nie, maar 'n sy krag, 'n sy buitengewone krag, 'n sy opstandingskrag wat hier deur my en jou werk. En nou omarm ons hierdie Bybelse vergelyking. Sint Fransis van Assisi, as jy van hom gehoor het, iemand het een keer vir hom gevra, "Ehm, um, hoe kry jy dit reg om so baie te doen?" Toe sê hy die volgende: Maybe this is why the Lord looked down from heaven and said, "Where can I find the weakest, littlest man on earth?" Waar kan ek die swakste, kleinste mannetjie kry op die aarde? Dink jy soos die wêreld nie, nê? Nee. Dit klink ook nie eilik soos die kerk vandag nie. Then he said to me, Dersê God vir Sint Fransis van Assisi. I found him. He's the smallest, weakest little man on earth. He won't be proud of it. You'll see that I'm only using him because of his insignificance. God sê, ek gaan ek gaan Fransis vat want hy's die kleinste onbeduidendste mannetjie op die aarde en hy gaan as ek hom gebruik gaan hy nie trots wees daar in nie hy, hy weet ek gebruik hom net omdat hy onbeduidend is maar die wêreld sê present jouself baie keer preek ons maar ons preek hier die krag van God se woord en die Heilige Gees nie want ons probeer mense beïndruk want mense volg mense en nie Jesus nie. Die grootste, coolste, seksiesste ou met die niceste tatoeërs en die grootste muscles, ieder die mooiste pak klere of die styfste T-shirt. Die Here gebruik onbeduidende mense. Soos ek en jy. Hy het iemand soos Elia gebruik wat gesê het Here ek is nou ek het nou genoeg gehad. Die vertaling volgens Stew het Elia gesê Here ek is gatvol. Ontspan net 'n fluk woord nie. Sy kragtige woord hou op jou maskertjie opsit. Want jy het ook al so gevoel. Jy wou dit ook al sê, jy het dit net gedink. Dis dis hoe Lee was. Hy's op die einde van sy lewe. En God kom na hom toe. En God gee vir hom kos en rus. En hy sê dis die heiligste ding wat jy nou kan doen. Toe, jy kan nou net slaap en eet. Awsom. Staan op. En nou kom werk die Here se krag in jou. Nou kom sy woord en sy gees weer en hy kom sit hierdie ding in. Want hoe meer ek bid en sê Here, vul my met u gees, hoe meer gaan ek na die woord toe. Hoe meer ek die woord lees, hoe meer vul die gees my en, en is net hierdie wisselwerking. Hoe meer ek van die gees afhanklik is, hoe meer excited is ek oor die woord. Hoe meer ek die woord lees, hoe meer vertrou ek die Here om in my lewe te werk. Ek kan hierdie twee nooit skei nie. Hy gebruik ons want ons is onbeduidend sodat 2 Korintiërs 4:7 ons kan weet ons het hierdie skat in kleipotte sodat almal sal weet die buitengewone krag kom van die Here af en nie van my en jou nie. So daar is 'n 'n verklaring, 'n magsverklaring. So omhels jou swakheid. Kan ek jou net 'n vraag vra viroggend? Omhels jy jou swakheid as 'n lewenswyse? of probeer jy weghardloop van dit. Probeer jy jou swakheid tomesel. Probeer jy dit toemaak met make-up. Spreek woordelik. Ek bedoel nie letterlik make-up nie, miskien probeer jy dit ook doen. Miskien het jy viroggend net, ho, hulle moet tog net nie my plooie sien nie. Hulle moet tog net nie my grys hare sien nie. Oh my goodness, ek kan lag daaroor. Sorry, ek gaan 'n nou gous sien. Paar jaar terug, ek weet nie hoe lank dit terug was nie. Oortuig my haar-kapper my, "Tjou, ons is so 'n bietjie jou hare daai, nee, is so, okay, dis nou cool." Okay, almal sien die grysheid, maar as ek in die spieël sien, sien ek net so baie grys, jy hele sien baie meer grys, maar is so, okay. En nou met sy met my hare daai en toe sê sit sy nou die goed op en sy hou dit te lank op. Toe toe sit dit amper <laughs> ons gaan binne, ons gaan byna bo in die upper room en ons kom in die een ou kyk, sy so sê, "Tjou." Is jou hare blou? <laughs> to, <laughs> dit Dit sei dit dit sei dit van grys probeer swart is en tuis het nou so blou skynsel. Nog ook nee man. Hierdie vrouens druk my mos nou hier en dinge wat ek nie moet inwees nie. Sê so van toe af luister ek nie meer vir my haarkapper nie. Ek sê vir haar sny my hare. Nou sit ek jy luister vir my. Jy doen nou wat ek wil hê jy moet doen. Adrensteff Omhels jy jou swakheid as 'n lewenswyse. Omhels jy jou swakheid as 'n uitnodiging vir Jesus se krag. As 'n uitnodiging vir Jesus se krag. Okay, hey, daar's die magsverklaring. Vers 7. Die, die tweede punt wat ons hier sien, hier's hier mag teen strydighede. Vers 8 en 9 kom praat Paulus hier van mag macht, mag teen strydighede. Paulus sê, hier is hier is vuur situasies in sy lewe wat hopeloos ly. Miskien was dit oomblikke, en miskien was dit seisoene, en, en miskien kan jy jouself vereenstellig hiermee. M miskien is dit waarheen jy nou is vanoggend. Hy sê hier's vier dinge. Uh, kom ons noem dit 'n viervoudige moeilikhede wat hy ervaar. Viervoudige moeilikhede en en dan sien ons hierdie paradoks. 'n Paradoks is 'n teenstrydigheid. Dit's soos like die ek het soveel vrede in die storm. Maak mos nie sin nie, hè? Nee. Hoe kom dit jy vrede in die storm van die lewe? Want Jesus is die prins van vrede. Want Jesus werk in my boonatuurlik. Verlede Sondag het ek vir julle vertel waar ek en Jacqueline verlede Saterdag by tannie Joëse bed staan in die hospitaal en saam met haar bid en sy is nog steeds daar. In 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 gister Vrydagmiddag kan ons weer daar wees en saam met haar bid en nadat ons vir haar gebid het, bid sy. En en is hierdie teenstrydigheid in die middel van hom in die bed te lê met pyn en hartseer en hy sukkel en snak na asem, bid sy. Sê twee woorde, wag 5 sekondes en bid sy. En net, dankie Here vir u krag. Dankie vir u vrede. Sy gebruik twee woorde, vrede en vreugde. Wat sy ervaar daar Dis die buitengewone, bonatuurlike werking van die Here in jou lewe dat jy in die storm is, maar ek het nog steeds vrede. Dis die paradoks en Paulus kom sê, hier's vier moeilike een in die lewe waartoe hy gaan en dan sê hy, maar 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 hier is nou, hier's nou vier ander dinge, vier maar nuus. In Engels noem ons hulle dalk die bats. Né? Nee? Nie die boude nie, die bats, die maar nuus. OK? Nie die gat van gat vol nie. Die die bat, die Marnus. Hulle is beautiful in die Bybel as jy hulle raak lees. As jy jou Engelse Bybel lees dan elke keer sê jy, iets gebeur, iets gebeur, bad God. En nou sê Paulus dieselfde. Hy sê 1 2 3 4 hier hier is hier die vier moilikhede, maar nie. Hy sê dit gebeur met my, maar nie, maar nie, maar nie. Ons het dus vanoggend gesing het vanoggend wanneer geloof en hoop getoets word in die donker tye, hy sal my nooit los nie het ons gesing. Dis waarvan Paulus hier praat. Hy sê die Here sal my nie laat gaan nie. En nou kom sê Paulus hierdie volgende dinge. Hy sê hy sê hierdie moeilikhede gebeur, maar nie maar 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 nie die uiteinde nie sodat God se krag sigbaar kan word. Paulus sê ek is verdruk, maar ek is nie te neergedruk nie. Paulus sê ek is verward. Ek ek 'n bietjie rigtingloos, ek is onseker wat nou aangaan. Ek is bietjie bewildered. Ek ek weet nie watter kant toe ek is onseker. Ek is onseker, maar ek is nie verlore nie. Ek is nie verlore nie. In hoofstuk 1, hoofstuk 1 vers 10. In hoofstuk 1 vers 8 eintlik het, het Paulus kom sê, ek ek wil hê julle moenie onkundig wees oor die verdrukking wat ons deur gegaan het nie. Dan gaan hy aan en dan sê hy, maar, maar hierdie goed het dit gebeur sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dooies opwek. Op hom wat ons uit so groot doodsgevaar gered het verlede tyd sal red teenwoordige tyd is ons hoop gevestig dat hy ons weer sal uitred toekomstige tyd Paulus sê ons is nie verlore nie hoekom is ons, ons nie verlore nie 2 Korintiërs 1 vers 8 tot 10 kom sê Paulus God het ons gered hy's nou besig om ons te red en hy gaan ons red in die toekoms daarom is ons nie verlore nie Paulus sê ons is vervolg maar ons is nie verlate nie Maar ek is vervolg, maar ek is nie verlate nie, want God het my gered en hy gaan my hy's nou besig om my te red en hy gaan my weer red. Hulle sê ek is plat geslaan. Maak ons nie uitgeslaan nie. Hulle weet nie wat ons weet nie. Hashtag. Hulle weet nie wat ons weet nie. Wie's hulle? Die wêreld die duiwel en sy demone hulle weet nie wat ons weet nie ons is miskien plat geslaan ons lyk miskien klein en onbeduidend maar ons word nie uitgeslaan nie ons word nie verlore nie ons is nie verlate nie ons is nie te neergedruk nie hoekom nie want die buitengewone krag van god werk in ons hy het ons deur hierdie dinge laat gaan sodat ons op god kan vertrou wat wat doen wat die dooies opwek sy krag ons kan hom sy krag vertrou. Luister net na die intensiteit van Paulus wat opbou nê. Luister na hierdie intensiteit. Hier is 'n intensiteit hier wat opbou. Hy sê ons is verdruk. Ons is verlee. Ons is vervolg en dan asof die klimaks is, ons is ons voel of ons vervolg is, maar ons is nie in die steek ons is ons word plat geslaan. Ons is verdruk, verleë, vervolg, platgeslaan, maar dan kom sê hy, nee. Nee, nee, ons is nie oorweldig nie. Ons is nie oorweldig nie. Maar ons is nie radeloos nie. Ons word nie in die steek geslaan nie, gelaat nie. Ons word nie vernietig nie. Ons is nie te neergedruk nie. Ons is nie verlore nie. Ons is nie verlate nie. Ons word nie uitgeslaan nie. Hier is die krag van God. Luister net nou die fantastiese asemrowende buitengewone krag van God. Miskien is jy daar ver oggend. Miskien sê jy daar ek word so verdruk. Ek ek is so verward. Ek word vervolg. Ek ek is plat geslaan, ek is op die grond. Maar dan hoor jy, dan kan jy die teenoorgestelde sê wat God vir jou kom sê hier. Ek dink ons kan 'n gevolgtrekking maak hier met met vers 8 tot 9. Kan ons 'n gevolgtrekking maak dat in hierdie desperaat oomblikke dink ek het Paulus gebid want weer eens as jy nou hoofstuk 1 toe gaan vers 8 tot 10 hier sê hy vers 10 sodat God het ons gered dat ons op hom kan vertrou wat wat die dooies opwek. Uh, hier hiertoe vers 11 dra julle ook by deur julle gebede vir ons. Dit paal is in 'n oomblik was waar hy verdruk is, waar hy verward is, waar hy vervolg word, waar hy plat geslaan is, het hy gebid. En hy het gesê, "Julle het saam gebid." En op daai oomblik het hy glo ek het hy God se krag beleef, ervaar wat was God se krag waar in sy woord, was alles wat God geskryf het, sy geskrewe woord in die psalms en die profete en in die wet en alles wat daar is, in sy ervaring met Jesus het dit waar geword vir hom, sy gebede wat hy uitroep tot die Here en die mense wat vir hom gebid het het hom deurgedra, daarom gaan ons vir mekaar bid. Daarom gaan ons vir mekaar bid en daarom kan jy ook vir ander bid en vir jouself bid. Ons het net nou geleentheid geë daarvoor. Die derde ding, ons sien 'n magsverklaring, 'n magsteënstrydigheid en dan 'n magsbeginsel vers 10 tot 12. Paulus sê hier's 'n magsbeginsel wat werk. Wat is dit? Vers 10 tot 12. Die punt is punt is dat my en jou ervarings speel beeld die ervarings van Jesus. Wat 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 kry ons nou weer voor 'n kroon? 'n Kruis. Dit waarteë ons gaan, hier, ons ervarings van the good to bad and the ugliest a spieelbeeld van Jesus. Jesus was gekruisig in swakheid, maar God se krag het hom opgewek. En en 'n in 'n 'n soortgelyke ding gebeur met my en jou daagliks. Ons ervaar swakhede, ons ervaar vervolgings. Ek en jy deel in die swakheid van Christus. Maar so het ek en jy ook deel in die opstanding van Christus en ek en jy ervaar die opstandingskrag van Christus wat nou reeds in my werk. Christus se opstandingskrag werk nou reeds in my, maar dit gaan volkome in my werk wanneer Jesus terugkom. Ons het reeds deel in daardie opstanningskrag. Dat wanneer die krake in die houe van die lewe kom, kan ek hier deur gaan sodat God se buitengewone krag sigbaar kan raak. U sien, ek het nie nodig om my op te trek nie. You don't need to pull yourself up by your bootstraps. Kom aan, jy kan harder probeer. Sê dit net genoeg. Kom aan, hou aan, hou aan. Kom, gee o bessie, staan op. Kom aan, man, jy kan. Ons is nie besig om ouens in die Comrades Marathon oor die wenstreep aan te moedig nie. Ons is besig om onsself oor te gee sodat sy buitengewone krag in my en jou kan werk. Ons is deel aan hierdie opstanding. 2 Korintiërs 4 As jy aanlees in vers in vers 14 tot 17, kan ek dit vir jou uitlig want dit moet jy nie mis nie. Jy moet dit saam met hierdie gedeelte lees. Jy sien, hoor gaga wat hier sê, dis Jesus se opstandingskrag wat nou in ons werk, maar ook nog in ons gaan werk in die toekoms. Hy sê dit werk nou, maar hoor wat sê hy vers 14. Ons weet dat hy wat die Here Jesus opgewek het, ons ook saam met Jesus sal opwek en hulle voor hom sal stel. Daar is 'n opstandingskrag nou ná sy opstanningskrag wat gaan kom. Leef jy in hierdie verwagting? 2 Korintiërs 4:14. Het jy die belofte en die verwagting van die opstanding uit die dood, nie in jou eie krag nie, maar dat Christus se krag jou uit die doodheid sal opwek en jou voor hom sal stel in 'n in 'n verheerlikte liggaam. Glo jy dit? Lewe jy in die lig en die waarheid en die belofte daarvan elke dag? Hoor gou hier. Dan sê hy: Daarom want dit gebeur alles terwylle van julle, vers 16, daarom gee ons nie moed op nie. Hoekom gee ons nie moed op nie? Want Christus se opstandingskrag werk nou en dit gaan werk in die toekoms. Ons gee nie moed op nie, want selfs al vergaan ons uiterlike mens, word ons innerlike mens van dag tot dag vernuwe want ons ligte en tydelike verdrukking wat kom aan Paulus jy kan nie ernstig wees nie hy hy ja hy het daai tyd geleef hy weet nie wat gebeur met my in 2024 nie en 23 nie hy sê eintlik ons ligte en tydelike swaar kry en verdrukking as jy Paulus gaan sien in in in, in hoofstuk 6 dan sê hy hy sê ons is nog goed bekend met al hierdie goed ons is geslaan in die tronk gegooi in oproere swaar arbeid swaar arbeid, slaapeloosheid, hongerheid. Hy praat van al hierdie goedes en in hoofstuk 7 praat hy van toe hulle in Makedonië aankom. Toe sê hy ons liggaam het geen rus gehad nie. Ons het van alle kante af verdrukking doods ervaar. Ons is neerslagtig, ons was depressief. Ons het al hierdie goed. Hy sê ons het angs beleef binnekant ons. Ons is vervolg van die buitekant af. Paulus weet waarvan hy praat en dan noem hy dit ligtelike en tydelike verdrukkings. My noem dit want hy sê hierdie ligte en tydelike verdrukkings doen iets want wanneer ek dit oorgee aan die Here en ek dit omhels en dit meer omhels hoor gou wat doen dit wat sê hy want dit bewerk kan jy op jou stoel sit en in jou tuin werk nee jy moet mis in werk Jy moet bossies uittrek. Jy bewerk jou tuin. Iets gebeur en nou werk ons Boontuidelike God en hy bewerk vir ons deur hierdie ligte en moeilike tye bewerk hy vir ons. Hoor hierdie pragtig Afrikaans. Hy bewerk vir ons 'n gewigtige en alles oortreffende ewige heerlikheid. Waar is die Afrikaanse juffrouens en meneerens? Kom aan, ek dog julle skree haleluja. Hæ, dit is net pragtig nie. 'n Gewigtige en alles oortreffende ewige heerlikheid. Met ander woorde, dit wat ek en jy gaan kry, weeg baie swaarder as enige iets op hierdie aarde. En dit oortref alles oortref as alles op hierdie aarde. Leef ons in daai opgewondenheid. Excite dit jou. As dit nie doen nie. Bit en vra dat Heilige Gees dit in myn hart kom sit. Moenie net enige iets sê. Jy sien, jy kan nie bid sonder die woord nie. Jy kan nie net bid en sê Here kom maak my excited nie, want jou emosies gaan jou nie huis toe vat nie. Dis Here kom maak my excited oor dit wat hier staan. Dit wat hier staan, hierdie Here, ek wil hierdie ding sien. Hierdie gewigtige en alles oortreffende ewige heerlikheid kom sit dit in my hart. Maak my opgewonde hieroor dat ek spring en sing, maar laat ek ook net stil wees. Hierdie kerk nie dit nodig vandag nie. Het die kerk nie 2 Korintiërs 4 nodig vandag nie in 'n tyd waar ons mense veraf God. Want ons soek die sterk ouens, nie die klein onbeduidende Fransis van Assisi's nie. Ons aanbid mense. Ons het ons het human idols. Ons het tot 'n musiekprogram wat ons idols noem. Ja, so ek wil afsluit en sê Dis beide pragtig en bevrydend dat ek weet dat die krag van God kom en nie van my nie. Dis bevrydend om te weet ek hoef nie krag na te jaag nie. Ek hoef net my swakheid te omhels want die krag, die buitengewone krag kom van die Here en die krag van die evangelie word openbaar in my swakheid. Die krag van die evangelie word nie openbaar in my grootheid nie, in my goedheid nie, in my awesome-ness # nie. Die held word openbaar deur my swakheid. God se krag word openbaar deur die krake van my kleipot. Wanneer ek net alles as my lewe lê dalk in stukkies. Miskien is jou lewe, miskien hou jy jou lewe vanoggend so in skerwe vas en jy sê: "Tiew, maar maar ek het nie 'n kraak in nie. Dis 'n klomp kleipotskerwe wat ek vashou. Dis al wat ek vir die Here kan bring." Pragtig. Ontspan. Wees rustig, bring dit vir hom, gee oor sodat sy buitengewone krag deur my en jou kan werk, want dan word hy verheerlik. En Paulus sê, jy's in vers 12 dan van 2 Korintiërs 4, hy sê juis die doel is, so werk die dood in ons, maar die lewe in julle. Paulus sê ek omarm my swakheid sodat dit vir julle sal wees, sodat ek julle kan bedien. So my swakheid word 'n geleentheid vir God se krag om openbaar te word. My swakheid word 'n geleentheid vir God se krag om openbaar te word. Kan die musiekspan vir ons vorentoe kom en ek wil jou vra om daar waar jy sit jou oortu te maak. Dankie Here Jesus dat in my swakheid en hoe meer en meer ek my swakheid omhels om arm hoe meer word u buitengewone krag sigbaar. Here selfs kan ek nie in my eie krag my eie swakheid besef nie, maar Heilige Gees sal u my kom oortuig. Sal u my help dat ek nie 'n masker hoef op te sit nie dat ek nie altyd hoef sterk voor te kom nie maar dat ek my swakheid kan omhels sodat u buitengewone opstanningskrag duidelik in my lewe sigbaar kan word. Dankie dat u opstanningskrag nou in my lewe werk. Dit het gewerk teer my tot verlossing te bring in Christus. U opstanningskrag werk nou en u opstanningskrag sal in alle ewigheid ook werk wanneer ek ook deel sal hê uit die opstanding uit die dood want u in u krag sal my ook opwek en my 'n verheerlikte liggaam gee. Maar nou in hierdie tyd werk u ook. Dankie Here.